Dag sê Faros, het is lekker om allemaal weer online volgend te zien. Baie welkom bij volgens de eredienst. En als je bezoeker bij ons is, is je zo welkom. Dus voor ons baie lekker om weer vir Dani Matthee welkom te sê volgend bij ons, wat voor ons een boodskap bring. En sy thema handel volgend oor oorwin vrees. En ons sien uit daarna om Dani daarna te luister en wat die Heere vir jou gegee rondom dit, om met ons te deel. Ons wil baie dankie sê, werkelijk waar, vir allemaal wat financieel bijgedraad oor die afgelopen maanden in die inperkingstyd. Faros het een hulpfonds gestig ook, wat omtrent so 6 gesinne help. Die afgelopen 4 maanden kon ons in hulle financiële behoeftes ook voorsien, en dis ongelooflik, en baie baie dankie vir dit, vir elkeen van julle wat een bydra maak. Op die stadium is daar van die gesinne wat financieel op hulle eie bene kan staan en aangaan, en dis wonderlik. Maar ons vra nog steeds vir bydraes, vir die hulpfonds, asseblief, julle kan het net so aandui wanneer julle die oorplasings doen. Baie dankie, ons gesorg dat het by die ouens uitkom wat werklik ware behoefte het. Dan net, wil ons vir die volgende mense baie, baie geluk sê wat hierdie week verjaar. Dinsdag die 11de Augustus verjaar Johan van der Merwe en Shelley Eckhart woensdag die 12de. Donderdag is het Wandi Greefse verjaardag en Tannie Barbara Tron verjaar saterdag die 15 Augustus. Baie, baie geluk met julle verjaarsdag. Mag het 'n ongelooflike geseënde dag wees. Blessings vir julle vir die jaar wat voorlê. Net hierna luister ons graag na Chum en Cham, wat so 'n storiekie met ons deel, so luister gerus daarna. Amri gaan so 'n bietjie met ons gesels rondom die senior jeug, dan praise and worship ons baie lekker saam met Petrus en Lig, en ons luister na Dani se boodskap rondom oorwin vrees. Mag julle die diens geniet, mag julle net 'n ongelooflike lekker Sondag hê. Dankie. Hallo Cham! Hoe gaan dit hierso? Hallo Tannie. Gaan dit goed? Ai, dit gaan lekker hierso by my. Joe, Cham, die winkels is vreeslik besig. Ja, Tannie, die ry staan verby, boust net. Ja, ek moes 'n klomp goed gaan koop vir ons kospakkies. Wat? Ja, want dit was klaar, onthou dit is rys en soepmix en lensies en ja, so ek was baie besig in die winkels. Tannie, in daai lang ry gestaan. Ek het in die lang ry gestaan, want weet jy wat, Cham? Dit is vir my lekker om te gee. Maar, dit is lekker om te kan gee, nê? Dit is nogal prettig, Tannie. Weet jy, die Bybel sê, dit is beter om te gee as om te kry. Het jy dit geweet? Tannie, seker. Ek is seker, dit staan nou. En ons het nou so baie kans om te gee, nê? Ons gee kospakkies, ja, vir die honger mense. En waar kan ons nog gee? Ons gee voetjies vir mense wat die karre oppas. Ja, ja, en ons seker hulle koop kos daarmee. En ons gee kolekte. Tannie, is dit daai geldjies wat ek by mekaar maak? Dit is geldjies wat jy by mekaar maak en dan gee jy dit vir die kerk. Maar waar is die sakkie, Tannie? Wat is sakkie, Jan? Daar waar mens die geldjies ingooi. Oe, die kolekte sakkie, wat ja, kinders party kan. Ja, Cham, weet jy, in aanlyn kerk is daai sakkie eintlik op jou foon. Huh? Ja, het jy 'n foon? Nee, Tannie sê mos ek mag nie 'n foon kry nie. Nee, dit is veiliger vir almal as jy nie 'n foon het nie. Maar weet jy wat, jy kan myne gebruik. Ja, ooh, ja, ooh, lekker. Wil jy weet hoe werk dit? Wys vir my, Tannie. Kom, ek wys vir jou, nê? Hierso is 'n app. Een, jy kan kies nogal, nê, want daar kan 2 sakkies verbykom. Een is Zapper en ooh, ek hou van daai naam. Ja, ja, dit is 'n Dis soos, gooi die geldjie in, gooi die geldjie in. In die kolekte sakkie, nê? Zapper of Snap Scan. Ja? Ek hou meer van Zapper, Tannie. Ok, jy kan Zapper gebruik, wat een die makkelijkste vir jou is. En dan laai jy die app af, en dan, jy hoef nie bekommerd te wees nie, want niemand gaan jou geld steel nie, want jy het 'n kodewoord. En weet jy hoe makkelijk is dit dan? As daai blokkie, sien jy hierdie blokkie? Hierdie grys en wit blokkie. Ja. As hy opkom, dan vat jy jou foon en jy maak net so zap. Wow. En dan tik jy die bedrag in, hoeveel geldjies jy het, nê?
en dan gaan hy direk na Faro's bankrekening toe. Wow, dis 'n bargain. Is so maklik soos dit. Maar tannie. Ja, tam. Gaan my R3.25 help wat ek by mekaar gemaak het. Tam, weet jy wat? Ja. Ken jy die story van die broodjies en die visies? Ja, dink so ek onthou tannie nou die dag. R3.25 gaan definitief help. Okay. Dis hy. Nou ja, Faro's. Gaan kyk 'n bietjie na Zapper en Snapscan. Dit is sommer baie maklik en hulle is seker dit is baie veilig ook om sodat jy nog steeds jou kollekte geld kan gee. En jou liggie laat skyn. Mooi bly. Baba julle. Okay, you rolling? Okay. We're going to scare Jason with this spider. Come on. We're going to get him back. Watch it. Guys, this is a film set. You got it. Oh! Fire! Tons of things happen in our lives every day. And in a 24-hour period, we ask ourselves so many different questions. Like, what should I eat? What should I wear? Or who should I hang out with? Sometimes we ask bigger questions, like, what do I want to be when I grow up? Who will I marry? Or where will I live? But every once in a while, we ask ourselves those even bigger questions. Questions like, why am I here? What's my purpose? And is there more to life than this? The reality is, there aren't a lot of places we can go to explore life's biggest questions. So on Alpha, we want to create a space where we can talk about those kind of questions in a way that's open and honest. In each one of our hearts, it's like we have a happiness bucket that we're constantly trying to fill. It can sound like this. If I just had more money or nicer clothes or a new girlfriend, then I'd be happy. How do we even know this is true? And I began asking questions. I began just reading, praying, and in doing all that, it began to be real for me. There's this deeper, even spiritual hunger that we're all trying to satisfy. God as a father really gave me something in a very selfish but tangible way, something to be proud of, something to look back and say, but this is who I am. You have approximately 570,000 hours left to live, and we want to invite you to spend less than 24 of them with us on Alpha. Hallo julle, hoop dit gaan nog goed met julle. Soos julle kan sien, gaan ons as jeug as Optika 'n bietjie Alpha doen. So as jy wil Alpha doen of as jy weet van iemand wat Alpha wat jy dink moet Alpha doen of as jy dink een van jou pelle moet saam met jou Alpha doen, nooi almal. Ek dink ons gaan almal nooi om saam Alpha te kom doen, om net saam te kan groei en regtig te hoor wat is God se hart vir ons. So julle het al my kontakbesonderhede op die Faro's nuusbrief. Anderste, vra vir Johanna of vra vir my en nooi almal. Dit gaan net lekker wees. Geniet die diens. Verwonder loof die Heer.
From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name, and I've been born again into your family. Your blood flows through my veins, and I'm no longer songs of deliverance. We've been liberated from our bondage. We're the sons and the daughters. Let us sing out.
Hallo en baie welkom by vandagse video. As jy nog nie gesubscribe het nie, druk die rooi knop hieronder en dan gaan jy kennisgewing skryf van al my video's soos ek hulle uitbring. Nou ja, vandagse tema is oorwin vrees, 3 maklike stappe om dit te doen. Was jy dalk al bang? Ek dink die meeste mense was al bang of is bang. Dalk is jy op die oomblik bang vir COVID-19. Dalk is jy bang jy gaan siek word. Dalk is jy bang jy gaan ernstig siek word. Dalk is jy selfs bang jy gaan sterf. Of dalk is jy net bang vir die ekonomiese impak wat hierdie siekte, hierdie virus het op jou lewe en weet jy nie waarvan jy gaan leef nie. Vandag gaan ons kyk na 3 dinge wat jy kan doen. 3 eenvoudige stappe wat jy kan neem om vrees te oorwin. Een ou vriend van my, Herman, was in die weermag saam met my. Wel, hy was nie heeltemal saam met my nie, want ek was net 'n gewone offisier gewees in die weermag, maar hy was 'n rekkie gewees. Nou, vir die van julle wat nie weet nie, 'n rekkie is nou die speciale forces, special forces, dis nou soos die Amerikaanse Green Berets. Dis die ouens wat vir niks bang is nie, wat vir alles kans sien. Ek weet, ek het 'n neef ook gehad wat in die rekkies was, en hy was onverskrokke gewees, heeltemal totaal en al. Hulle het geen vrees vir hulle eie lewens nie. Maar nou ja, ek het een slag vir hom gevra, sê vir my, was jy al ooit bang gewees toe jy 'n rekkie was? En toe sê hy vir my, ja, ek was. En ek was nogal verstom om te hoor dat iemand wat 'n rekkie was, bang was. En toe vertel hy vir my so 'n bietjie meer. Hy sê, daai jare van die bosoorlog, dan moes ons uit die flossie uitspring en in Angola gaan land. Maar ons kon nie moet die flossie oor die grens vlieg van Namibië, van die Oos-Suidwes se kant af nie, want as ons oorvlieg, dan gaan hulle die vliegtuig afskiet. So wat ons gedoen het, is ons het gegaan en ons het gevlieg op die grens langs en dan wanneer die suidewind waai, dan het ons uitgespring en dan die wind ons gevat en dan het ons in die Angola se kant geland. En dan ons moes op ons eie gewees en dan moes ons die gebied gaan verken het. Dit was wat ons moes doen, vertel hy. Hy sê, maar wat hom bang gemaak het, was nie om in die vreemde te land en nie te weet waar jy is en te weet waar die vijand is nie. Hy sê, wat hom bang gemaak het, is jy in die nag uit daai flossie moes spring. Want jy mag nie jou valskerm oopmaak nie. Die oomblik as jy jou valskerm oopmaak, gaan die soekligte aan en gaan hulle op jou begin skiet en gaan hulle jou doodskiet. So jy moes wag, jy moes vryval, so lank as wat jy kon, en jy moes jou oog op die hoogtemeter op jou arm hou. En op die laaste oomblik, net voordat jy die grond trek, dan moes jy jou valskerm oopmaak en dan kon jy saggies land. As jy dit te vroeg doen, het hulle jou geskiet, as jy dit te laat doen, het jy jou doodgeval. En hierdie vriend van my, hy sê vir my, dit het my bang gemaak. As jy daar na die vliegtuig staan, in die donkerte, en jy weet, jy moet spring, jy kan nie sien waar jy moet spring nie, dis nag onder jou, maar jy weet, jy kan nie jou valskerm oopmaak nie, en jy moet jou oog op die hoogtemeter hou, want as jy dit nie op precies die regte oomblik oopmaak nie, is jy dood. Nou ja, ek hoop nie, ek glo nie, jylle het al die ervaring gehad nie, maar miskien is jy vandag bang. Ja, is jy rarig bang, vir verskeie redes. Ek het vandag vir jou 'n storie in die Bybel wat jou in 3 stappe gaan lei en gaan help om daardie vrees, wat het ook al veroorsaak, daardie vrees te oorkom. Die meeste mense was al in hulle lewe bang of is op die oomblik bang. In Exodus 14 lees ons die mooi verhaal van hoe God sy volk Israel wat bang was, uit die moeilikheid uitgered het. En daarin kry ons 3 dinge wat ons kan doen, vandag nog kan doen, om ons eie vrees, ons eie bangheid te oorkom en te oorwin. Israel was vir 400 jaar slawe in Egipte. En God het hulle probleme gesien. En hy roep vir Moses, daar by die brandende braambos, onthou julle. En hy roep vir Moses en hy sê vir hom, gaan lei my volk uit Egipte uit. En natuurlik wil die farao nie hulle moet trek nie. En dan stuur God 10 plaag en die 10de plaag is die ergste van allemaal. En die 10de plaag is God laat elke eersgebore kind en elke eersgebore dier in Egipte sterf. Maar die Israeliete natuurlik, hulle sterf nie, want hulle het die paasmaaltyd geëet, hulle het die paaslam geslag en die bloed het hulle aan die kusyne van die deur geverf en die doodsengel het by hulle verby gegaan. En dan sê Farao, ja nee, ek het genoeg gehad van hierdie mense, trek uit my, onder my uit. En daar gaan die Israeliete, sak en pak, op pad na die beloofde land toe. Maar as mens na die kaart kyk, sal jy dink hulle moet so noordoos trek. Maar hulle trek nie oos-noordoos nie, hulle trek reguit oos, reguit in die rigting van die Rooi See. En dan kom hulle
op die strand met die rooi see reg voor hulle. En op daai stadium besluit Farao, kyk, genoeg is genoeg. Ons het 'n groot fout gemaak om die Israeliete te laat trek. Ons slawe is weg. Wat gaan ons nou maak? Kom, ons sit hulle agterna. En dan lees ons in Exodus 14 dat Farao sy 600 dapperste en beste strydwaans inspan en al sy ander strydwaans in 'n groot leer vat en die Israeliete agterna sit. En dan daar by Pi-Hahiroth, ek dink as dis hoe mense dit uitspreek, Pi-Hahiroth, daar staan die Israeliete nou teen die see en die Egiptenare is op pad oor die bult en hulle sien hier die stof aankom en nou raak die Israeliete verskriklik bang en hulle sê vir Moses, wat het jy ons aangedoen? Ons gaan hier sterf, want of ons gaan in die see verdrink of die Egiptenare gaan ons kom doodmaak. Wat nou gemaak? En dan roep hulle die Here se naam aan en Moses sê vir hulle, maar moenie bang wees nie en die Here gaan vir julle veg. En dan weet ons wat gebeur. Moses steek sy staf uit oor die Rooi See. Die Rooi See word oopgekloof deur 'n sterk oostewind en die Israeliete trek deur. En dan wanneer die Egiptenare agter hulle weer aankom, dan steek Moses weer sy staf uit oor die Rooi See en die water maak toe en die Egiptiese leer verdrink. Want God het sy volk gered toe hulle hom in sy benoudheid aangeroep het. En dit bring ons by die eerste ding wat ek en jy vandag nog kan doen as ons bang is, as ons benoud is, as ons nie weet watter kant toe nie en as vrees ons oorval, dan moet ons die naam van die Here aanroep. Kyk net wat staan in Exodus 14 vers 10. Hulle, dis nou die Israeliete, het baie bang geword en benoud na die Here geroep. Hulle het na die Here geroep en dis wat jy moet doen as jy bang is. Jy moet na die Here roep, want God het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie. Nee, in 2 Timoteus 1 vers 7 sê hy, die gees wat God ons gegee het is 'n gees van krag, 'n gees van liefde. En God het ook sy gees vir jou kom gee en hy wil ook sy gees vir jou kom gee. As jy bang is, jy moet hom net vra, jy moet hom net aanroep. Ek het die baie mooi getuienis op YouTube geluister van Mariah Jones. Mariah is op die oomblik, sy is 'n suster, 'n verpleegsuster in 'n hospitaal, maar sy vertel in haar getuienis dat sy vir 4 jaar lank verslaaf was aan bulemie en dat sy anoreksies was as gevolg daarvan. Sy sê ook dat sy 'n ateïs was wat glad nie in God geglo het nie. Maar op 'n stadium het hierdie verslawing, hierdie bulemie vir haar net so veel geword, so erg geword. En toe sy eendag het sy gebid en sy sê sy sou destyds nie eers erken sy het gebid nie, maar sy sê sy het gepraat met die Here en vir die Here gesê, Here, as U regtig daar is, ek glo nie daar is 'n God nie, maar as U bestaan, dan wil U tog seker hê ek U moet ken. Daarom vra ek vir 'n teken, wys vir my dat U werklik is as U bestaan. Dit het sy gebid. En 'n ruk later was sy teen die grond gewees. Die bulemie het vir haar te veel geword. Die anoreksia was vir haar net te veel. En sy het gedink, is dit hoe ek die res van my lewe gaan leef in hierdie verslawing? En toe roep sy net in haar gedagtes, nie eens hardop nie, sê sy, toe roep sy, Jesus, Jesus, red my. En sy sê, in daai oomblik, net so, het sy ervaar hoe Jesus Christus se liefde oor haar spoel, hoe dit oor haar kom, en het sy net sy vrede ervaar en dit gevoel. Sy sê, sy het 'n kind, sy het 'n seentjie vir wie sy verskriklik lief is. Maar sy sê, daardie gevoel van liefde wat oor haar gekom het, toe sy Jesus se naam in haar gedagtes geroep het, was selfs meer as die liefde wat sy vir haar kind het. Want sien, as ons God aanroep, in ons vrees, in ons benoudheid, dan hoor hy ons, en dan kom hy, en dan kom help hy ons. So as jy vandag bang is, roep die naam van die Here aan, roep hom aan, roep hom aan, dit is stap nommer 1. Ek sal vir jou onder in die description, sal ek vir jou die link los, na Mariah se getuienis, en jy kan gerus die hele getuienis daar gaan luister, dit is regtig aangrypend. So onthou, maak nie saak of jy 'n Christen is en of jy nie 'n Christen is nie. As jy regtig bang is, roep na die Here. Die tweede ding wat jy moet doen as jy bang is, as jy van jou vrees wil ontsla raak, is wees gehoorsaam en doen wat die Here vir jou sê.
Ons lees in Exodus 14, daarvan vers 4. Die Israëlieten het die bevele uitgevoer. En in vers 21 staan daar, Moses het sy hand oor die see uitgesteek en die Heere daar die hele nacht die water met een sterk oostewind weggedryf. Daar word die story vertel van een man wat in een vloed was. En hy kon nie swem nie en hy was baie bang en baie benauwd. Hy het uitgegaan en op sy huis dak geklim en daar het hy gesit en gehoop vir die beste. Maar terwijl hy daar gesit het, het hy gebid, want hy is een kind van die Here. En het gesê, Here, asseblief, Here Jesus, red my van hierdie vloed, want ek kan nie swem nie. En een rukkie nadat hy gebid het, toe daar een boot voorbij gekom. En die mense in die boot het vir hom gesê, hoorie, kom, klim in, ons soek na drenkelinge hier in die water, klim in, laat ons jou kan red. En hy het vir hulle gesê, dankie, maar nee, dankie, jy sien, ek glo in Jesus, en ek het vir hom gevra, hy moet my kom red, so, tot ziens. En die boot het weggevaar. En een ruk later het nog een boot voorbij gekom en gesê, klim in, die water stijg, jy kan nie op jou huis dak bly sit, en jy gaan verdrink as jy daar bly. En hy het vir hulle gesê, nee, Jesus gaan my kom red, ek het hom gevra, en ek glo dit vast, so, tot ziens, baie dankie. En weer een keer het die boot weggevaar. En die water het gestyg en oor die huis het dak gekom. En die man het verdrink. En toe kom hy in die hemel en hy was een bykie teleergesteld, hoekom het Jesus om nie gered nie? Hy het dan so mooi gevra, hy het dan vast geglo. En toe hy in die hemel by Jesus kom, vra hy vir Jesus, Here, hoekom het hy my nie gered nie? Ek het dan gevra, hy moet, ek het dan die naam aangeroep. En toe sê Jesus, ek het twee bote gestuur, maar jy wil nie inklim nie. Jy sien, as jy die Here aangeroep het, dan moet jy ook doen wat hy vir jou sê. As God vir jou sê, dit is hoe jy moet optree in hierdie situasie, doen dit dan. Moenie huiwer nie, moenie wag nie. Vir Moses het die Here gesê, steek jou hand uit oor die see met jou kierie, dan gaan iets gebeur. En Moses kon gedink het, wat gaan dit help? Miskien as die Here die kierie in swaard verander, dan kan ek dalk die farao gaan aanvat met die swaard. Of daar kan hy hom in een lightsaber verander en dan kan ek so gaan veg. Maar om my hand net oor die see uit te steek met my kierie in my hand, wat een verskil gaan dit maak? Maar Moses het nie gevra hoekom nie, alhoewel het nie sin gemaakt het nie, het hy dit net gaan doen. Hy was gehoorsaam aan die Here. So as die Here vir jou iets wys wat jy kan doen, wat jy moet doen, doen het net, wees gehoorsaam aan God. Dit is stap nummer 2 om vrees te oorkom. Ek onthou so 'n paar weke in die lockdown en toe het ek baie ernstig gebid die een aand in my stilte tyd en ek het met die Here gepraat en ek het met die Here geworstel en ek het vir hom gesê, Here, ek is nou al vir 20 jaar in een drama bediening waar ek die gawe wat U my gegee het om toneel te speel gebruik om stories te vertel wat U laat glimlag en wat die evangelie verkondig, maar nou kan ek niks sulke goeders doen nie, ek kan nie na skole toe gaan nie, ek kan nie na kerke toe gaan nie, ek kan niks in theaters opvoer nie, ek sit net hier so, ek het geen inkomste nie, wat moet ek doen? En vroeg daar die ochend die Here my wakker gemaak met een gedachte in my kop, YouTube. Ek het geweet, dit moes van die Here afkom. En dis hoe ek begin het om op hierdie YouTube kanaal elke week video's te laai. Want ek moes gehoorsaam wees aan wat die Here sê. As jy net roep na die Here, maar nie ook gehoorsaam is nie, dan help het nog niks nie. Jy moet die Here aanroep, stap nummer 1, maar stap nummer 2, jy moet doen wat die Here God vir jou sê, soos wat Moses gedoen het, soos wat die Israeliete toe gedoen het, wat die Here vir hulle gesê het. Die derde stap om te neem, om jou vrees te oorwin, is om te weet dat het God is wat red. Nie jy nie, nie ander mense nie, God is die een wat red. Dit is wat hy gedoen het met Moses en met die Israeliete daar in die Rooi See. Hy het die see laat oopgaan, die oostewind het gewaai en die see het oopgegaan en die Israeliete kon deurtrek. Want dit is God wat red. Dink maar in die Bybel is daar soveel voorbeelde. Toe Joshua en die Israeliete die stad Jericho moet inneem, die stad het hoë mure gehad en hulle het nie eens kanonne of trebuchets by hulle gehad om die mure te skiet nie, of stormramme nie. En die Here het vir hulle gesê, wat julle moet doen is, julle moet om die muur stap. En hulle was gehoorsaam, hulle het dit gedoen. 7 dae het hulle elke keer een keer om die muur gestap, doodstilse stilte. En die 7de dag het die Here gesê, moet julle 7 keer omstap en hulle het dit gedoen. En toe het die Here gesê, skree nou. En hulle het geskree. En wat het gebeur? Die mure het in mekaar getuimel, omdat hulle die Here aangeroep het, hulle gehoorsaam was, maar omdat dit die Here is wat red.
Nie hulle geskreeuw wat mure laat omval het nie, want geen geskreeuw kan een stadse mure in mekaar laat tuimel nie, maar God kan een stadse mure in mekaar laat tuimel. God kan daar die ding waarvoor jy so bang is, verwyder. Hy kan het laat verdwijn, hy kan het laat in mekaar tuimel, soos hy Jericho se mure in mekaar laat tuimel het. Onthou jy, vir Gideon, toe hy die Midianiete verslaan het, het hy eers een groot leer by mekaar gemaakt, toe sê die Heer vir hom, nee, verminder hulle na net 300 man toe. Want as julle baie is, dan gaan julle dink, dis met julle eie krag wat julle dit gedoen het. Maar 300 man teen duisende, dan sal julle weet dat dit ek is wat red. Dis die Heere God wat red, niemand anders nie. Jy moet weet, jy moet dit daarin vashou, en jy moet daardie ding net weet, God is die een wat red. Nie jou slimheid nie, nie jou vermoë, nie ander mense nie. God is die een wat red. Onthou jylle vir Daniel en sy drie vriende, Sadrag, Mesag en Abednego, wat in 'n brandende oond gegooi is, wie het hulle gered van die vlamme? Jesus het hulle gered, hy was saam met hulle in die vlamme, en hulle het daar ongeskonde uitgestap. Daniel self in die leeuwkuil, toe koning Darius na hom toe kom en sê, was jou God in staat om jou te red? Toe sê hy, ja, die Heere God het my gered, want God is die een wat red. In 2015, het ek saam met Nikki en Colin van Sunshine Coast Studios Johannesburg toe gegaan, na die SAIK se kantore daar, om my idee vir sitkom aan hulle te pitch. Nou, miskien moet ek net voorbegin. So ruk voor dit, amper jaar vroeger, het Colin vir my gesê, Dani, het jy nie idee vir sitkom in Afrikaans nie? Want Colin en Nikki is Engels, en hulle het baie goeie idees, maar nie in Afrikaans nie, hulle ken nie die Afrikaanse mark. So sê ek wel, ek het altyd Afrikaanse idees vir sitkoms, want ek is mal oor komedie, ek is lief daarvoor. So ja, ek het die idee. En ons het die idee neergeskryf, en ons het dit vir hulle gestuur, en ons het vir langryk niks gehoor nie. En toe in November, 2015, toe word ons genooi na die SAIK toe en om daar ons idee te gaan pitch. En ons het gegaan, ons het ingegaan, hele boord, mense daar het daar gesit en ons het benauwd ingestap, hulle het maar bykie onvriendelike Noors gelyk toe ons instap, maar toe hulle ons uitstap, nadat ons vir hulle vertel het waar ons idee gaan, was hulle opgewonde en het hulle geglimlag en ek was so seker ons gaan hierdie job kry, ons gaan hierdie komedie maak. Colin was bekommerd geweest. Hy was bekommerd, ons kon nie die vraag lekker beantwoord wat hulle vir ons baie keer gevra het, en ek het net vir hom gesê, Colin, ek het 'n vrede in my, ek weet, die Heere gaan dit vir ons doen, niemand anders nie, ons kan dit nie maak nie, maar God gaan dit vir ons doen. Lang terug het verby gegaan, ons het niks van hulle gehoor nie, ons het nie gekontak gesê, hoorie, wat gaan aan nie, ons het dit net gelos, want ek het geglo, die Heere is die een wat dit gaan doen. En toe het hulle ons gekontak en gesê, ons wil hê, julle daar in Port Elizabeth, moet hierdie sitkom produksie vir die drama departement van SABC 2 vervaardig. Die eerste keer in die geskiedenis dat SABC iemand van Port Elizabeth, buitenkant Johannesburg of Kaapstad, gecommission het om hierdie werk vir hulle te doen, het so iets vir hulle te vervaardig. En dit nog boonop in Port Elizabeth te doen. En ons het dit gedoen, want dit is God wat het reg maak. En ons het baie probleme gehad in die proces. Ons het onder andere ons hoofskryfster verloor. Ons het commissioning editors verloor. En al die ander produksies wat in daai tyd gecommission is om programme te vervaardig, nie een van daai programme is op die oond uitgesaai nie. Maar op die oomblik word kniediep in die warm water op SABC 2 uitgesaai. Nie omdat ek 'n mooie idee gehad het nie. Nie omdat Colin en Nikki en om Sunshine Coast produksie so oulik is nie. Natuurlik is hulle wonderlike mense. Maar omdat God dit moontlik gemaak het in 'n tydperk toe die SAIK nie geld gehad het, toe daar net sprake was, elke dag was aan die koerante en in die nuus van korrupsie by die SAIK. En nogtans het God gegaan en het in daai omstandighede dit so bewerk en bewillig dat kniediep in die warm water vervaardig kon word. Waarvoor is jy vandag bang? Ek wil vir jou uitnooi, as daar enige vrees in jou lewe is op die oomblik, om uit te roep na die Here toe, sy hulp te vra, gehoorsaam te wees en te doen wat hy vir jou sê, en te weet, hy is die een wat red. Hy is die een wat red. Kom, ons maak dit ons oor toe, dan loof ons die Here. Here, ons loof U, ons aanbid U en ons prys U groot en wonderlike naam. Baie dankie dat ons U naam kan aanroep wanneer ons bang is, Here. Wanneer ons nie weet watter kant toe nie. En ons kom doen dit vandag. Ons roep U naam aan en ons vra, red ons, Here. Red ons soos net U kan red.
Gee ons die kracht en die genade om gehoorzaam te wees en te doen wat U vir ons sê in elke situatie. En Here, help ons om vast te hou aan die wete dat het net U is wat red. Ons loof U en ons prys U en ons dankie. Amen. Vrede vir jou, 'n baie mooi dag verder.